Geliefdes, ek groet julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Baie, baie welkom vanmôre. En ek hoop jy gaan 'n wonderlike dag ervaar. Ek wil hê jy moet luister na 'n gedig van Esra. En dit gaan soos volg. Esra se gebed. Toe die tyd vir die aandoffer aangebreek het, het ek met geskeurde klere opgestaan en my verootmoedig daar waar ek gesit het. Ek het op my knieë geval en my hande na die Here my God opgesteek. Ek het gebid: My God, ek is so skaam en verneder. Ek kan nie na U kyk nie. Ons sondes is hoër as ons koppe en ons skuld reik tot aan die hemel. Van ons voorgeslagte af tot nou toe het ons al aan verskillende oortredings skuldig gemaak. Nou word ons gestraf vir die sondes wat ons gedoen het en vir die groot skuld. Ons straf is eintlik baie minder as wat ons verdien. Want U, o God, het sommige van ons as 'n oorblyfsel laat oorleef. O Here, God van Israel, U is regverdig. Vandag is ons niks anders as 'n ontsnapte oorblyfsel wat voor U staan nie. Eintlik durf nie een van ons in U teenwoordigheid kom staan as gevolg van ons skuld nie. My nommer is 064 963 9801. Groete, beste voorspoed, tot ons weer kan gesels. Tot ziens.